Hallo graad 9, ek wil vandag graag met julle gesels oor chemiese reaksies. So julle het klaar gedoen die samenstelling binne in verbindings, julle het klaar gedoen die verskil tussen verbindings en elemente en julle gaan vandag so 'n bladsy kry wat julle moet invul, wat hulle vir jou vra verduidelik wat 'n element is en verduidelik wat 'n molekule is. En die atome en molekules en so, maar ek wil nou eers praat oor wanneer ons besig is met die ander soort suiwerstowwe wat ons nou is verbindings en wat dan gebeur in die chemiese reaksies. So chemiese reaksies vind plaas wanneer elemente of verbindings met mekaar reageer om 'n nuwe stof te vorm. So die een wat julle nou goed ken is as waterstof met suurstof vorm om reageer om water te vorm. En die volgende punt sluit nou mooi daarby aan. Hulle sê vir jou die stowwe teenwoordig voor die reaksie word die reaktante genoem en die stowwe teenwoordig na die reaksie word die produkte genoem. So kom ek kyk of ek gou vir julle dit kan teken. As ons byvoorbeeld sê die rooi kolletjies stel waterstofatome voor. So daai is H2. Onthou hy is 'n die atomiese element. En kom ons sê my blou kolletjies stel suurstof voor. Julle gaan nou sulke oefeninge op julle eie ook doen. So dit is suurstof, onthou hy is ook die atomies. Dan wanneer hy gereageer het, vorm dit water. Wat julle mos nou al weet, noem ons H2O. Onthou ek hierdie vorige les vir julle gesê, die 2 by die H verteenwoordig die waterstowwe. So daar's 2 waterstowwe vir elke 1 suurstof. Nou ek weet nou nie of julle gesien het wat ek nou hier gemaak het nie, maar hierso's 2 waterstofatome, 2 suurstofatome. So hierso's weer 2 suurstofatome na die tyd, maar hier's 4 waterstofatome. So ek gaan hom net gou hier nog 2 kies vir ons inteken. So met ander woorde, ek het nie net H2 nie, ek het 2 van hulle. En hier aan die einde het ek nie net 1 watermolekule nie, ek het 2 van hulle. En ons gaan nou maar uitkom by wanneer ons vergelykings balanseer. Maar wat belangrik is, wat hulle nou daar gesê het in die volgende 2 punte, is hierdie alles wat voor die vergelyking saam noem ons die reaktanse. So dis daai en hierdie is. En hierdie is die produk. Oké, okay, so dit wat na die pijltjie staan, noem ons die produkte. Goed, dan sê ons gebruik 'n pijltjie om te wys dat die reaksie plaasgevind het. Links is die reaktante en hulle is die stowwe wat met mekaar reageer. En regs is die produkte en dit is wat gevorm word. So kom ek wys sommer gou vir julle hierdie een hieronder ook terwyl julle afskryf. Goed, spree julle, daar spring hy weg. Oké, okay, so kom ons sê pers verteenwoordig die koolstof. Sommer net, omdat ons kan, kom ons hou by blou vir suurstof en onthou hy is die atomies. Goed, so die koolstof reageer met die suurstof en ons noem hierdie die reaktante. En dan as hulle chemies met mekaar verbind het, vorm hulle nuwe molekule wat ons noem koolstofdioksied. Onthou die D beteken 2. Julle het nou die dag dit op van die bord af geskryf. So daar's koolstof in die middel en aan hom verbind is daar 2 suurstowwe. Weet wat ons nou die dag gesê het? Onthou as ons nou gaan kyk na sy naam koolstofdioksied en ons gaan skryf sy molekulêre formule neer, dan daai 2-tjie verwys na die suurstowwe, nie na die koolstof nie. 1 koolstof 2 suurstowwe. Ek kan nie spel vandag nie. OK,
Okay, so as ek vir julle vra by hierdie ene, noem vir my die reaktante, dan sal dit wees koolstof en suurstof. En as ek vir jou vra, noem vir my die produkte, sal dit net wees koolstofdioksied. Okay, nou terwyl ons besig is met hierdie reaksies, ek sê mos vir julle, ons kom nou maar by balansering van vergelykings. Wil ek hê julle moet sommer vir my tel. Sien julle voor die tyd is daar 1 perskool wat mos koolstof voorstel en 2 blou kolle wat suurstof voorstel en na die tyd is daar ook 1 perskool en 2 blou kolle. So hierdie vergelyking is gebalanseerd. Okay. So, ons kan of modelle gebruik, soos wat ons nou nog die hele tyd gebruik het, of ons kan die chemiese formules gebruik, wat julle mos nou al weet, sê vir ons watter element is in dit, en hoeveel van elke element kom in hom voor. Ok, hier kom ons nou by die balansering van vergelykings. So, geen nuwe atome kan gemaak word tydens 'n chemiese reaksie nie. As ons terugspring na hierdie ene toe, as ek begin met 1 koolstof en 2 suurstowwe, kan ek nie nou sommer hier 'n waterstof of 'n goudmolekuule of iets nou hier in hê nie. Net dit wat aan die begin daar was, kan aan die einde daar wees, maar wat wel verander, is hulle vorm verander. So hulle is nie meer aan dieselfde goed verbind as wat hulle was voor die reaksie nie. Gedurende die reaksie verander hoe hulle gebind is aan mekaar. So al wat verander is die verbindings tussen die verskillende atome. Ok, goed, so ek wil gauw hê, julle moet die blaadjie kry wat ek vir julle uitgedeel het, of wat ek vir julle gelos het. En dan gaan ons daai sleutel gebruik om sommer 'n bietjie balansering van vergelykings ook te oefen. So, hulle gee vir jou daar 'n hele uiteengesette sleutel. En julle gaan daai hele ding vir my in elk geval vir huiswerk doen. Maar wat ek wil hê julle net vir my ergens moet neerskryf, is jy moet weet wanneer iets die atomies is. Goed, so ons gaan sommer gou 'n bietjie van kom ons begin met 'n lekker maklike een. Hy ry goed. Net. Ek sê vir jou koolstof reageer met waterstof. Ammoniak te vorm. Ok, nou jy hoef nou nie te veel te worry oor wat ammoniak is nie. Ek sal sommer vir julle sê, dis NH3. So onthou, dit beteken 1 stuk stof met 3 waterstoffe. Ok, so kom ons skryf ons die sleutel, julle koolstof is so'n swart kolletjie. Maar ek gaan nou myne pers hou. Wat is ek nou op pad? So, koolstof reageer met waterstof. Julle waterstof is so wit kolletjie, so ek gaan myne sommer geel maak. En julle moet weet, waterstof is een van ons diatomiese elemente. Ok. O, jyna, hierdie moet nie koolstof wees. Sorry julle, ek praat nonsens. Hy moet wees stikstof. Ok, maar ons hou om sommer pers. En onthou, stikstof is ook die atomies. So hier so het ons N2. En hier so het ons H2. Ek hoop julle kan die geel sien. En hulle reageer met mekaar, so hulle is die reaktante. En hulle vorm dan N1 stikstof met 3 waterstof om hom. En H3. Okay. Nou moet ons gou kyk. Ons kan nie verander hoe die verbindings is nie. So hulle klaar gereageer en hulle klaar verbind en alles. Maar sien julle, ons het 2 perskolle hier voor die tyd, maar ons het net 1 na die tyd. So om op te maak daarvoor gaan ek nou nog so hele molekule gaan byteken. Ek gaan nog 'n ammoniak molekule gaan byteken. So die 1 stuk stof met die 3 waterstowwe.
So ek wil sien, ek het nou twee van die molekules. Daar is een en daar is nog een, twee van hulle. Ok, so as ons nou gaan kyk na ons stikstof, nou, ons het gesê, iets kan nie geskep word nie, so voor die tyd en na die tyd moet daar evenveel wees. Stikstof sien ons voor die tyd is daar twee van, en na die tyd is daar ook nou een, twee van, met ander woorde, hy is gebalanseer. Ons is happy met hom. Ok, kom ons kyk gaan na die waterstof. Ek het nou een probleem, want hier na die tyd is daar nou een, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, nou kan nie nooit net nog hier gaan aanteken en aanteken totdat hier 6 is nie. Dit gaan nie werk nie. So ek gaan moet gaan en nog 3 waterstofmolekules gaan byteken. En onthou hy is die atomie, so hy kan nie op sy eie wees nie. So, daar is nou 2, nou so 3, 4, 5, 6. Ok, maar wat julle moet sien is, as ons kyk na H, so elke geel kolletjie gaan tel, dan sal voor die tyd by die waterstof hê. Is al 1, 2, 3, 4, 5, 6, en na die tyd is al ook 6, so hy is reg. Maar nou moet jy net vir my hier ook gaan verander, dit beteken, ons het 3 van die hele molekules hier som. Goed, ek gaan met gaan groen oorteken, want die geel lyk nou vir my bietjie wild. Dat julle net lekker duidelik op die bord kan sien. Ons het 3 van die atomiese waterstoffe. En dan hier na die tyd, omdat ons 2 ammoniaks het, het ons ook 6 van hulle in totaal. Met ander woorde, my vergelyking is gebalanseer. Maar volgende keer as ek julle sien, gaan ons verder praat oor balansering van vergelykings. So wat ek wil hê julle vir my moet doen, is die blaai wat hulle nou vir julle gaan uitdeel. En gebruik die sleutel, of jy kan jou eie sleutel maak met mooie kleure of wat ook al. Maar voltooi vir my die vraagies, op die eerste bladsy is dit sommer net vraagies, en op die bladsy agterom moet julle vir my gaan kyk in watse verhouding reageer die atome om sekere verbindings te vorm.